Dag vir die Sondag. Ek groet julle elkeen in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ek moet dan eers begin met bitter goeie nuus. Veral ons lidmate hier van Bikers Church Kimberley. Ons as die Here ons spaar volgende Sondag, die 7de Maart, maak ons kerk oop, asseblief. Kimberley Bikers Church mense, ander mense van ons dorp, omliggende dorpe, ons kerk is oop. Ons gaan natuurlik nog steeds die COVID protokol handhaaf. Jou koor sal geneem word. En familie sit by mekaar, andersins is daar die spasie soos wat die regulasie vereis. Maar ek dank die Here dat hierdie is nou die laaste maal wat ek en my kollega pastoor Henk op hierdie manier met julle gaan praat op 'n Sondag. Ons gaan volgende Sondag as die Here ons spaar gaan ons kerk hou. En onthou dit is ook sommer ons eerste nagmaaldiens wat ons saam weer as 'n gemeente gaan geniet hier by Bikers Church in Kimberley. Dis vir my so voorreg. Ek wil vanmôre so 'n kort tydjie met julle spandeer om die woord spesifiek uit 2 Kronieke 20. Dit gaan oor die verhaal van koning Josafat. Maar voordat ons aangaan, kom ons sluit ons oor. Daar waar jy sit en luister of ry en luister of wat ook al. Kom ons sluit ons oor. Vader van die Here Jesus, Here, dankie. Dankie vir 'n nuwe dag in ons lewe. Here, die feit dat ons vanmôre wakker geword het, was reeds 'n wonderwerk uit U goddelike hand. Dankie Here vir hierdie geleentheid dat ek net bietjie kan praat rondom U woord. Here, dit is nie die ideaal wat ons soek nie. Ons wil kontak hê met ons mense, Here. Maar ons is in ons harte bly dat volgende Sondag gaan ons eie gemeente hier oopmaak en ons gaan weer saam kan prys en worship en fellowship hê met mekaar. Maar Here, ek wil kom bid, seën hierdie woord vanmôre. Here, al gaan hierdie woord vanmôre uit vir een persoon wat dit moet hoor. U woord sê woord wat uitgaan, sal nie leeg terugkeer na U toe nie. Dankie vir harte wat ontvanklik is op hierdie oomblik. Seën elkeen wat na hierdie boodskap sal luister. In Jesus naam. Amen. Baie, baie interessante verhaal wat hier afspeel in 2 Kronieke 20. En ek wil vanmôre as ek 'n tema vir hierdie boodskap moet gee, sal dit wees roep die Here aan in die tyd van jou nood. Roep die Here aan in die tyd van jou nood. Ek lees graag vir julle hier vanaf vers 1, 2 Kronieke 20 uit die 83 vertaling. Die opskrif hier sê die Here slaan die aanval uit die ooste af. Later het die Moabiete en die Ammoniete en saam met hulle 'n groep Meuniete 'n veldtog teen Josafat begin. Josafat het 'n berig gekry, 'n groot menigte van oor kan die dooie see van Edom af het teen hom opgetrek. Hulle is al by Gesesontamar. Josafat was bang en het by die Here hulp gesoek. Hy het 'n vastig uit die hele Juda uitgeroep. En die Judeërs het bymekaar gekom om die hulp van die Here te vra. Hy het al die stede van Juda het hulle gekom om die Here se hulp te vra. Josafat het opgestaan in die gemeente van Juda en Jerusalem in die tempel reg voor die nuwe voorhof van gebid. Here, God van ons voorvaders, U is God. U heers uit die hemel uit oor al die koninkryke van die nasies. Uit U hand kom die mag en die krag. Niemand kan teen U stand hou nie. Dit is U ons God wat die vroeë inwoners van hierdie land voor die volk Israel uit verdryf het in die land aan die nageslag aan die vriend Abraham as 'n blywende besitting gegee het. Dan gaan hy aan. Hy praat daaroor
hoe Abraham en sy mense, die volk, hulle daar gaan vestig het in die land. Dan kom hy terug na die nou toe. Hierdie slegte boodskap van hierdie drie volkere wat hulle wil aanval. Hy sê, nou aan die mense van Amon en Moab en die Seirberge gekom, eet Israel met sy trek uit Egipte nie toegelaat om hulle gebied te kom nie. Die Israeliete het daardie mense vermy en hulle nie uitgeroei nie. Maar nou vergoed hulle ons deur te kom in ons uit te besitting te wil verdryf wat U aan ons gegee. Ons God sal U hulle nie straf nie, want ons het nie die krag om hierdie groot menigte wat teen ons optrek te weerstaan nie. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons oë is op U gerig. Hoor die afhanklikheid. Die hele Judea en afhanklikes, vrouens en kinders het voor die Here gestaan. Toe kom die gees van die Here oor die Leviet, Jehasiel, seun van Sagaria. En sê, luister mense van Juda, inwoners van Jerusalem en koning Josafat, so sê die Here vir julle. Moenie vrees nie, moenie bang wees vir hierdie groot menigte nie, want hierdie oorlog is nie 'n saak vir julle nie, maar vir God. Trek hulle môre tegemoet wanneer hulle in die Bloeiselpas opkom. Julle sal hulle aantrek by die punt van die vallei wat in die Jeriel woestyn inloop. Julle hoef nie te veg nie. Neem net posisie en staan en kyk na die oorwinning van die Here vir julle. Moenie vrees nie, Jode in Jerusalem. Moenie bang wees nie. Trek hulle môre tegemoet. Die Here sal by julle wees. O, prys God. Toe kniel Josafat en al die mense van Juda en Jerusalem, het voor die Here gebuig en hom eer betoon. Daarna die Leviete opgestaan en die Here, die God van Israel, uit volle bors geprys. In ander woorde, die Leviete is die musikante. Soos wat ons vandag sê, ons orkes en ons voorsangers het die Here begin loof en prys. Dit gaan aan, hulle sê die volgende oggend vroeg, toe trek Josafat met sy manskappe, met die mense op. En hy praat met die mense, hy sê, luister na met julle inwoners van Jerusalem, stel julle vertroue in die Here, julle God, en julle sal vasstaan. Stel julle vertroue in sy profete, dit sal goed met julle gaan. En toe is die Leviete aangetrek en hulle gewyde klere, sê die woord, en het begin musiek maak. En die woord sê die volgende oomblik, toe kom hierdie drie groepe mos nou op, want hulle kom nou weg. Hulle kom daar by die Bloeiselpas op. En die volk gaan af. Hulle gaan staan en kyk, hoe kom hierdie drie volkere op. Hierdie drie groepe. En hulle doen niks. Want die Here het dan gesê, hierdie is nie julle geveg nie. God het vir hulle gesê, dis my geveg. Gaan staan en kyk wat ek vir julle doen. En die amazingste ding gebeur, mense. God kom as ware met sy gees van verwarring. Twee van hierdie volkere span saam en hulle wis die een groep uit dat daar niks van hulle oor is. En die volgende oomblik sê die woord, wis hierdie twee groepe wat oorgebly het mekaar uit. Die woord sê daar was nie een wat lewend was nie. En amazing. Die woord sê verder en jy kan die hoofstuk gaan lees. Die manskappe van Josafat, hulle het al die byt bymekaar gemaak en skoongemaak na hierdie verskriklike slagting wat God bewerkstellig het. Hoor mooi. En die woord sê dit het hulle 3 dae gevat. Ek wil vandag vir jou sê, jy wat daar aan om my sit en luister, het jy al gevoel dat jy op 'n plek kom waar skielik al die hel losbreek om jou, as ek dit so kan stel. Jy kry dit van, ek wil sê soos hierso, hierdie drie volkere wat vir Josafat 'n boodskap gestuur het, kry jy hierdie boodskap. En van drie kante af kry jy dit van voor af. Jy voel, hoorie maar, wat gaan aan? All hell break loose.
Dalk is dit jy as 'n besigheidsman en jy het wonderlike kontrakte gehad en hier kry jy 'n boodskap, weet jy wat? Ons is op pad, ons gaan die kontrak met jou kanselleer. En hierdie kant is dit ander goed rondom jou besigheid. Dalk is dit 'n ding soos voorlopige belasting wat nou aan die gang is. Mense is besig met voorlopige belastings. Of is 'n geweldige aanval op pad na jou toe, binne in jou huwelik, meneer, mevrou. Of vir die verskriklike ding wat julle tref as 'n gesin, dalk met een van julle kinders, 'n tienerkind of 'n studentekind van julle, wat skielik net die pad byster geraak het en dit is dwelms en dis drank en dis alles wat verkeerd is. Ek wil vandag vir jou kom sê. Ons kan maar net doen wat Josafat gedoen het. Die woord sê vir ons, Josafat was bang. En hy het 'n vasdag en 'n biddag uitgeroep en die volk laat kom. En het gebid, en het God se naam eers begin loof en prys en om vir hom vertel, Here, U is die God wat ons voorvaders gehelp het en hulle noem het so, en Here, ons kom nou na U toe. En die woord sê ons daar, die volgende oomblik het die gees van die Here so toegesak oor hierdie klomp mense en hierdie een profeet Jehasiel het opgestaan en gesê, mense van Israel en Juda, koning Josafat, luister mooi, die Here sê. Ek wil vanmôre vir jou kom sê, boetie, sussie, jong mens, maak nie saak wie jy is nie. As jy op hierdie plek is waar jy voel, Here, ek is bang, ek weet nie wat gaan kom nie. Ek wil vir jou sê, roep die naam van die Here aan. Weet jy hoekom? God wil graag vir jou veg. Die Here wil graag vir jou in die bres tree. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Moenie altyd probeer om vuur met vuur te veg nie. Jy gaan seer kry. Jy gaan shock kom soos ons mekaar kan sê. Daarom sê die woord van die Here so baie goed op verskillende plekke. En ek gaan sommer net nou soos dit in my kop opkom net quote. Weet jy wat? Die woord sê onder andere in Psalm 50:15. Die Here sê roep my aan in die tyd van jou benoudheid. Ek sal jou help, jy sal my eer. Die enigste God sê, hy sê, nader tot my en ek sal nader tot julle. Weet jy wat? Hy wil bemoeienis maak met jou en my, my boetie en my sussie. Want hy is lief vir jou. Hy het 'n saak met jou wel en wee. Hy is nie 'n vader wat daar ver is en nooit 'n saak het met sy kinders nie. Nee, hy is hier. Hy is hier. Deur die gees van God wat in jou woon, wil hy nog steeds vir jou stry. Hy wil in jou plek staan. Hy wil optree. As segsman vir jou. So baie keer wil ons tog ons eie kop volg en ons eie ding doen en as hierdie ding boemerang in ons gesig, dan wil ons omdraai en sê, Here, waar is U? Kom help tog. Want ek en jy klare gemors met alle respek bewerkstellig en nou wil ons hê, nou wil ons hierdie we want to pass the bucket en sê, Here, ek het nou opgemors, maar kyk of U iets kan doen van hierdie saak. Nee. Hier is weer 'n bewys. Daai selfde hoofstuk gaan aan. Josafat was 35 jaar oud toe hy begin regeer as koning. Hy het 25 jaar regeer. En die woord sê onder andere, Josafat het reg geleef in die oë van die Here, soos wat sy pa Asa geleef het. Wat sê ek vandag vir jou? Ek praat nou met die manne. Sorg dat jou verhouding met God op paar is, my broer. Want dan kan jy met 'n oop gemoed kan jy enige tyd na God die Vader hardloop en sê, Here, ek is bang oor hierdie goed. Here, help my. Vader, kyk hoe gaan dit. Here, ek kom lê hierdie goed by U neer. Die Here wil vir jou veg, broer. Vir jou, jou vrou, jou kinders, jou besigheid, jou alles. God wil dit vir jou doen. Glo my vandag. As jy op hierdie plek is, al wat ek vir jou vra, raak stil in jou gees, nou op hierdie oomblik, en roep die naam van die Here aan. Dis die naam bo alle name.
Dit is hierdie God van die Bybel wat sê ek is wat ek is. Hy sê ek is gister en vandag dieselfde tot in alle ewigheid. Hy sê sy oor is nie te doof, sy arm was nog nooit te kort om jou te help nie en my te help. Kom ons soek sy aangesig. Altyd en ewig. In tye van voorspoed, maar ook in tye van teerspoed. Weet hy's daar vir jou. Hy wil vir jou intree. Hy wil namens jou optree en vir jou veg. Amen. Kom ons bid saam. Here God, ek wil vandag kom dankie sê. Here, dankie dat U nog steeds die God is. Die Here wat die God is van die onmoontlike. Dankie Here dat ons nog steeds tot die troon van genade kan kom. Kom sê Here, hier's my saak. Here, help my. Vader God, ek kom bid vandag vir elke man en vrou en jong mens wat dalk luister na hierdie boodskap, wat heidaglik in 'n krisis sit. Here, al is dit die woord vandag vir een persoon. Een persoon moes vandag dalk gehoor het. Gaan ek na God toe. Hy wil vir jou veg. Here, laat U wil geskied in elkeen se lewe. U ken elke mens se hart. U ken elke mens se omstandighede. Wees U met hulle. En ek bid dit in Jesus se wonderlike naam. Die lof, die eer en die aanbidding kom U toe, Here. Amen en amen. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag. Ek hoop die Here se hand. Ek glo sy hand sal elke dag oor jou en jou gesin en jou familie wees. Ek bid dat sy goedheid en sy guns swaar op jou sal wees. Mag jy 'n wonderlike week hê. Here seën jou. Shalom. Since you've told the Lord and told Him your heart hidden secret, how long since you prayed? How long since you've stayed on your knees till the light shone through? How long has it been since your mind